Nou julle sal lag as julle hoor hoeveel kommentare ek kry, mense wat nou my bietjie teestaan. Maar dan besef ek hoe oningelig is mense. Hoe mense nie vir hulle self dink nie. Hoe hulle maar net soos dooie visse in die stroom afgaan. Nou, dit waarmee ek besig is kreatiewe denke. En my doel is ek wil mense graag help om net bietjie meer en verder buite die boks te dink. Nou, die hele storie wat hulle my nou aanvat oor name it, claim it en frame it. Dis presies wat geloof is. Presies, ek kan alles vir jou die Bybel bewys, né? Nee? Wat doen jy? Jy noem, jy kyk presies wat is die oplossing, die deurbraak wat jy wil soek en jy skryf dit in detail neer. Dan, nee, jy claim dit. Dis 'n geloof staan ek hier voor. Dis niks anders as geloof nie. Geloof is 'n vaste vertroue op die prentjie in die storie wat ek in my kop het. Al het sien ek nog nie bewys in die fisiese nie. En dan frame dit. Ja, dit help jou sintuiglik. Plak, al is dit as jy werk soek, plak sommer vir jou aanstellingsbrief wat jy self getik het en sê dankie, ek staan daarvoor, ek vat dit, dis myne.